Op Skype, Ewald Kellerman, hoof risiko bestuurder van Absa. Goeiemôre Ewald. Goeiemôre. Ewald, ek wil begin deur te sê, jy is die hoof risiko bestuur van Absa. Ek wil nie weet hoe gespanne jy is nie. Dit klink sommer net risiko bestuur. Ek dink geen bank, geen besigheid, geen man op straat het hierdie skok verwag nie. So net ter inleiding, verrassing vir almal. Julle is seker ongelooflik besig om goed in plek te kry. Natuurlik, ja, dis eintlik vir ons 'n baie interessante tyd in bankwese. Ons het nog nooit van tevore hierdie tipe krisis beleef nie. So dis eintlik 'n groot voorreg om deel te wees daarvan. Ja, dis ons 'n deel van geskiedenis. Natuurlik, ja. Ek dink terwyl ons bly is oor die geleentheid, is dit ongelukkig baie moeilik vir baie Suid-Afrikaners ook om deur hierdie te gaan. Ek dink ons groot probleem en dis hoekom ons met jou praat is die konsep van jou kontantvloei van almal af. Jy weet, hy begin op 'n groot vlak. Ons is so afhanklik van die banke wat ten minste reserves het op 'n stadium, maar soos hierdie ding aangaan en aangaan, ek dink dis jou waar jy nou in 'n depressie ingaan. Almal se vrae, ek het sommer gesien van onsself hier by die werk. Ewe skielik as jy agterkom, miskien kry jy nie salaris nie. Dis baie ons, ek dink dit in elke restaurant wat toe is. Mense se aftrekkings wat moet afgaan, verhuurings. Almal het vrae gehad. Hoe werk hierdie banke wat help? Almal was gespanne. Ek kan nie eens dink hoeveel oproepe ek weet selfs julle inbelsentrums het minder mense ook om dit te beperk. En die volgende oomblik het jy 10 teen 1 elke liewe kliënt wat bel om gehelp te word. Maar kom ons praat oor wat behels hierdie stappe en die prosesse wat elke bank probeer help. Ja, dankie. Ek dink die grootste probleem wat ons op die oomblik het is dat hierdie krisis so vinnig op ons is. En soos wat jy dit regtig genoem het, dit is baie moeilik vir ons om genoeg mense op telefone te kry om seker te maak dat ons kliënte se vrae antwoord. En ons het goeie besigheidseienaars, ons het mense wat al vir jare lank familiebesighede besit. En dit is baie moeilik om vir 'n paar weke te gaan sonder daai kontantvloei. So ons probeer dit so maklik as moontlik maak en so geautomatiseerd as moontlik maak om by ons kliënte uit te kom. Maar ek dink die grootste produk waarvan ons op die oomblik gesels is baie mensverligting, is om te help met daai kontantvloei deur die tyd van hierdie inperking, as ook die maand of 2 na dit om seker te maak dat mense weer op die been kan kom. En dan is die vraag, hulle noem dit nou die betaalvakansie, die payment holiday. Ons leer soveel nuwe woorde ken wat ons nooit nog gesoek het nie. Ek dink baie mense is bekommerd oor dit. Daar's baie verwarring. Ek het gister met iemand gepraat en sê hulle, ja, is goed, jy kry net dit, maar dan is jou paaiement verskriklik hoër na 3 maande, maar eintlik word dit jou rente, jy betaal nog steeds die rente, maar hy word verleng. So net so 'n bietjie klarigheid rondom dit, en ek weet ook mense is bang, kry ek nou 'n slegte krediet, wat mense dit status as ek nou die betaalvakansie vat. So kom ons begin by die eerste deel. So dis ek is huiwerig om dit 'n betaalvakansie te noem. En soos jy dit regtig genoem het, dis ongelukkig nie 'n afslag nie. Dit is 'n manier om jou kontantvloei te bestuur. So daar word nog steeds rente gehef en daar word nog steeds fooie en versekering gehef. So daai goed is ongelukkig nog in plek. Ek dink die rede daarvoor is ons het baie hard probeer om te kyk hoe ons kliënte tegemoet kan kom. Maar die feit is ons beskerm ons depositohouers se geld ook. So dis nie noodwendig ons geld wat ons uitleen nie, en ons moet na hulle ook kyk. So wat ons probeer bereik met hierdie paaiementverligtingsprogram is om jou 'n korttermyn grasie te gee sodat jy ten minste nog in goeie stand kan bly by die bank. So tot jou tweede vraag. Jy sou jou kredietrekord sal nie geaffekteer word hierdeur nie. En dat jy nog jou bates kan hou en nie in die moeilikheid kom met jou paaiemente nie. Maar dat jy wel 'n opsie het om dit op 'n later tyd af te betaal. Dan waarvoor vra die bank? Want jy kan enige ou kan nou nie net 'n kans vat nie. As jy nou al moet die lotto gewen het net voor die inperking, jy het nou 3 miljoen wat al lê of jy het geërf. Kyk julle daarna, jy weet, want dan kan 'n ou half betaal. Moet jy 'n bewys hê dat jy nie gaan betaal word nie, of van jou ouditeur sê net maar dat jy in die moeilikheid is. Hoe werk dit? So die banke het almal heelwat verskillende reëls. En ek kan ongelukkig nie te veel praat oor die ander banke nie. Hulle het natuurlik hulle eie manier van denkwyse. Ek dink die manier hoe Absa dit benader het is om dit so maklik en so omvattend as moontlik te maak. So ons verstaan ook dat kliënte wat hulle inkomste verloor, dis nie noodwendig maklik om 'n brief te kry op die oomblik nie of om dit te bewys nie.
Maar daar's ook baie kliënte wat se familie hulle inkomste verloor waar familie uitgehelp moet word of onverwagte uitgawes wat ook jou finansiële posisie kan raak. So Absa vra geen bewys van inkomsteverlies nie. Ek dink dit is 'n moeilike ding om by te bring teen hierdie tyd. En ons vra dat ons kliënte wat wel kan betaal, aanhou betaal omdat dit nie 'n afslag is van tipe nie, maar dit vir kliënte wat graag van hierdie wil gebruik maak, is daar geen vereistes behalwe dat jy jou rekeninge op datum moes gehad het voor hierdie krisis nie. As solank jy jou rekening op datum gehad het, sal jy kwalifiseer. So jy sê dit diskwalifiseer jou as jy sê maar 2 maande terug gemis het of verlede maand nou nie laat afgaan het nie. Want ek dink baie ons het dit ook genoem dat hulle geld net dadelik geskuif om hulle kontant te beskerm, maar hulle self eintlik dan geboor. Dit is dis eintlik 'n bietjie moeilik omdat ons onder baie streng regulasies werk en ons reguleerders het baie goed ons uitgehelp om hierdie moontlik te maak. Ek dink ons was nooit voorheen in staat gewees om hierdie te doen nie. Die rede hoekom ons daai kliënte uit hierdie uitskuif en dit maak dat hulle nie daarvoor kwalifiseer nie, is nie omdat ons nie hulle wil help nie. Ek dink dit is nog steeds nie moeite werd om met die bank te praat. Ons het baie ander produkte en maniere om te help. Maar onder hierdie spesiale dispensasie of hierdie paementsverligtingsprogram is dit nie moontlik vir ons om 'n paement vakansie of verligting aan te bied vir daai kliënte nie, maar ons kan wel en wil graag hulle help op ander maniere. En dan is dit is net vir 3 maande geldig. Ek bedoel is nou die soos 'n Engelsman sê worst case scenario as dit nou gewas en hulle sê dis 3 maande inperking. Maar vir nou is dit 'n 3 maande grasie. Is dit dan kom ek sê dit raak soos in New York of Italië. Ek sal banke weer dit kyk na langer. Hoe werk dit? Dis miskien 'n moeilike vraag. Ons sal beslis kyk na langer. Ek dink die inperking is natuurlik was net vir 21 dae tot gisteraan toe gewees. So ons het beplan om vir langer paementverligting te gee, want ons verwag nie die dag wat inperking stop, dat ons heeltemal teruggaan na normaal toe nie. Dit gaan 'n rukkie vat vir restaurante en besighede en individue om weer op die been te kom. Dus ons eerste produk kyk na 3 maande se verligting, maar kliënte wat dan in die langer termyn gaan sukkel, so die wat permanente verlies van inkomste het, wat se besighede baie swaar gekry het, oor die volgende paar weke gaan ons met hulle gesels om te kyk hoe ons hulle op 'n ander manier kan help. Maar dit sal dan 'n ander produk wees en nie die standaard paementverligting nie. En daar sal natuurlik bietjie meer kondisies bykom en dit sal meer van 'n gesprek moet wees om te kyk na individue se omstandighede. En dan 'n laaste vraag, kredietversekering. Ek het nou gesien by sekere banke ook jy moes dit eintlik al gehad het. Dis nie iets wat outomaties daar is nie, as ek reg of verkeerd. Dis reg, ja. Ongelukkig kan mens nie versekering vat nadat iets gebeur het nie. Ja. So die versekering wat ons bied en deel van ons produkte sluit, baie van die Absa produkte sluit dit in. Daar's 'n natuurlik 'n baie streng eisproses. So mens vul 'n vorm in om te eis en daarso moet jy natuurlik bewys dat jy wel jou werk verloor het of afgedank is. Want jou versekering beskerm jou daarteen. Nou wat gewoonlik gebeur is hulle tree dan in en hulle betaal jou paemente. Maar dis ongelukkig net vir die individue wat daai spesifieke versekering het en wat afgelê word of wat se inkomste verlaag word. En nou net so vinnig, nee, maar jy het eintlik klaar geantwoord. Weet as 'n ou na 3 maande nou nog steeds nie kan betaal nie, dan kan mens nou gaan praat met jou bank. Laaste vraag hierso vir jou Ewald, as my geld nou regtig half op is, gaan my denimkaart nog werk as ek geld trek? Dit is ongelukkig bo my 4 maand plek om daai vraag te antwoord. Ek het hom nog daar in my kus van memories. En ek wil net vir die mense sê ek het jou nie gereël nie. Ek is net toevallig 'n Absa kliënt en ek is baie gelukkig en baie dankie dat julle my spesifiek ook uithelp. Jy weet, so dit is baie gaaf. Baie dankie, sterkte vir julle. En vir al die banke en al die manne daar buite wat regtig probeer om ons ouens ook te help en kom ons deur. Baie dankie vir die geleentheid. Waardeer dit. Dit was Ewald Kellerman en hy is die hoof risiko bestuurder by Absa.